Hartelijk goeienaand, lieve luisteraars en allemaal wat ingeskakel is by hierdie eredienst vanavond, geleente wat ons het, om ook die hemelvaart van ons Heer Jezus te herdenk. Kom ons bid net saam. Vader, baie dankie dat ons bij die geleentheid ook hierdie besondere gebeurtenis kan kom herdenk. Toe u, dit wat u gehad het op aarde om te doen, afgehandel het. En jezelf gereed gemaakt het om terug te keer hemel toe, om daar die rol van hoëpriester, iemand van ons intree, in te neem. En terwijl ons voor u wacht, Heere, het ons geleentheid om na te denken oor alles die voor ons gedoen het, en waarmee ons bezig is, en waarin ons ook op pad is. En ons bid dat u vanavond ook voor ons sal kom seën uit die woord, en ons harte ook sal kom versterk deur hierdie woord, in Jezus' naam. Amen. Ons gaan een gedeelte saam lees, en daar het Handelinge hoofstuk 1, seker maar die bekendste gedeelte, wat handel oor die hemelvaart van Jezus. En ons gaan lees dan van so vers 4 af. En toe hy nog met hulle saam was, het hy hulle bevel gegee om nie van Jerusalem weg te gaan nie, maar om te wacht op die belofte van die Vader, wat julle, het hy gesê, van my gehoor het. Want Johannes het wel met water gedoop, maar julle sal met die Heilige Gees gedoop word, nie lang na hierdie dae nie. Die wat by mekaar gekom het, vra om toe en sê, Here, gaan in hierdie tyd die koninkryk vir Israel weer oprig? En die antwoord hulle, dit kom julle nie toe om die tye of geleenthede te weet wat die Vader die sy eie mag bepaal het nie. Maar julle sal krag ontvang wanneer die Heilige Gees oor julle kom. En julle sal my getuies wees in Jerusalem, sowel as in die hele Judea en Samaria, en tot aan die uiterste van die aarde. En nadat hy dit gesê het, is hy opgeneem terwyl hy dit sien, en die wolk het hom voor hulle oë weggeneem, en toe nog stip na die hemel kyk. Terwyl hy weggaan, staan daar twee manne in wit klere by hulle wat sê, Galileese manne, waarom staan julle en kyk na die hemel? Hierdie Jezus wat vir hulle opgeneem is in die hemel, sal net so kom soos julle hom in die hemel sien wegvaar het. Ons lees dit tot sover in die woord van die Here. So, klomp jare gelede, meer as 15 jaar terug, het ek en Annette die geleentheid gehad om na Israel te reis vir so 2 weke. En ek onthou nog al die ding wat ons in plek moes sit voor ons kon vertrek. Ons aan die kinders verduidelik het ons rukkie so weggaan en vir die vertel van die rede wat ons gaan doen daar aan die ander kant, 'n bietjie gaan vakantie hou, 'n bietjie die plek gaan besoek. En hulle was maar redelijk back af gewees, maar het sou die eerste keer wees dat hulle so lang sonder ons mis klaarkom. Maar ons het daarom gereël dat oupa en oma ook hier sou wees en by hulle kom bly. En ons het al die instructies gegee vir oupa en oma en vir hulle, en dat het moet mooi luister na oupa en oma. Ons het al die skool en die sporttye deurgegee, ons het genoeg kos en lekker goed gekoop en 'n geldjie gelos, alles vir hulle versorging. Die vraag wat hulle natuurlijk 'n paar keer gevra het, voor ons nog vertrek het, is nou, wanneer gaan ons terugkom? Dan het ons die kaartjies uitgehaal en vir hulle gewys en verseker, dis 'n retourkaartjie. Ons kom verseker weer terug. En dit was genoeg vir hulle gewees, ten minste vir haar oom het gevra, maar hulle sou heeltyd dit in gedagte moes hou. Dit skets nogal vir ons 'n treffende ooreenkoms met Jesus se hemelvaart, die dag wat ons vandag as kerk en as huisgesin van God herdenk. Want Jesus het ook soos die disippels gesê, hy gaan weg en hy het vir hulle redes gegee. Hy het vir hulle finale instructies gegee, en ook iemand in sy plek gestuur, wat hulle sou versorg, iemand met gesag, iemand met invloed, en natuurlijk vir hulle ook die versekering gegee, ek gaan op 'n retourvaart, en toe selfs engele gestuur, direk na sy hemelvaart, om dit te bevestig, wat ons nou gelees het, daar in Handelinge 1 vers 11, hierdie Jezus wat vir hulle opgeneem is in die hemel, sal net so kom, soos julle om na die hemel sien wegvaar het. So kom ons kyk kortliks na hierdie 3 gedagtes. Wat het Jesus alles gereed gemaak en in plek gesit? En ons thema vanmôre waar ons met u gesels is, alles gereed vir die retourvaart. Nou wat hy die eerste plek gedoen het was, om vir hulle inligting te gee met betrekking tot die rede vir hierdie hemelvaart, van waarom hy weggaan. En Jesus het die disippels voor hierdie oomblik genoeg inligting gegee om hulle gerus te stel, dat hy weer sou kom en dat alles intussentyd in goeie orde sou wees. Hy het selfs na sy vertrek, soos enige goeie kommunikeerder, aan elkeen van die Nuwe Testamentiese skrywers deurgegee,
En dan skryf elkeen op een unieke manier daaroor, hy kom weer. Hier die weggaan van hom is eintlik net 'n retourvaart. Dan Johannes 14 vers 1 tot 3 lees ons waar die bekende gedeelte, laat jou hart nie ontsteld word nie. Glo in God, glo ook in my. Die huis my vader is daar baie wonings. As nie so was nie, so ek het vir julle gesê, ek gaan om vir julle plek te berei. En as ek gaan om vir julle plek berei, kom ek weer en sal julle na my toe neem, so dat julle ook kan wees waar ek is. Aanvanklik was die disciples maar baie ontsteld geweest oor die gedachte dat Jesus sou weggaan, want hulle het nou net mooi gewoond geraak aan hom na so 3 jaar plus, maar die belofte was met die tyd vir hulle toch genoeg geweest. En die een wat het aan hulle beloof het, was getrou en is waarachtig. En dit is steeds van wat ons vandag laat volhard en maak het ons nie ons focus verloor. Jesus het gesê, hy kom weer en hy is waarachtig, hy sal sy woord hou. En nou sê dan 2 Petrus 3 vers 9, die Heere vertraag nie die belofte, so sommige het vertraging, ach, maar hy is langmoedig oor ons, en wil nie dat sommige moet vergaan, maar dat allemaal tot bekering moet kom, so dat is die redes, waarom Jesus op hierdie oomblik nog nie gekom het nie, en dan is hy een van daardie redes, waarvoor, omdat hy vir u wag. Maar die tweede plek, hy het ook vir instructies gegeet, soos wat ons, ook vir ons kinders, toe ons weggegaan het, instructies gegeet, vir die tussentijd, hoe hulle self moet bezig hou, en hoe hulle moet gedra, en al die van dinge, terwijl ons nie daar was nie. En dit wat Jesus gedoen het, was precies geweest. En het was duidelijk geweest die opdracht dat hy geet, soos het vind, dan in 1 Timoteus 3 vers 15 ook. Maar as ek vertoef, dan kan jy weet hoe iemand om moet gedra in die huis van God. Want die gemeente is van die levende God, die pilaar en grondslag van die waarheid. En ook in Filippense 1 vers 27, sê vir ons baie duidelijk, alleenlik, gedra julle waardig die evangelie van Christus. So die instructies en die opdrachte wat hy vir ons gegeet, was daar vir een specifieke rede en het een specifieke doel gehad in ons jaakense leven. En ons kyk net so paar van daar die redes of doelwitte waarom Jesus van hierdie instructies gegeet. In eerste plek was het om hulle te motiveer. Hulle moes gemotiveer word en ek en jy moet gemotiveer word vandag nog om aan te hou om goed te doen. Om nie die verkeerde dinge intussen tyd mee bezig te raak nie. Om nie moedeloos te raak nie. Want daar gaan tye kom wat mense moeg raak en moedeloos raak. Daarom sê vir ons 1 Korintiërs 15 vers 58, daarom, my geliefde broeders, wees standvastig, onbeweeglik, altyd oorvloedig in die werk van die Here, omdat julle weet dat julle arbeid in die Here nie te vergeefs is nie. En ook Openbaring 22 vers 11 sê baie duidelik, kyk, ek kom gou en my loon is by my. En daar die woordjie gou beteken, ek kom skielik, my loon is by my om elkeen te vergeld soos sy werk sal wees. Maar die tweede plek motivering is ook en het doel waarom Jesus die instructies gee, was om hulle te waarsku. Hy waarsku hulle en hy waarsku vir ons vandag nog, dat omstandighede en versoekings gaan toeneem, dinge gaan verander, daar gaan tye wees dat het nie so makkelijk gaan gaan, daar gaan tye van verdrukking wees, daar gaan tye van benauwdheid wees. En nou sê in Romeine 11 vers, 13 vers 11 vir ons, en dit des te meer, omdat ons die tydsomstandighede ken, dat die uur vir ons reeds daar is om in die slaap wakker te word, want die saligheid is nou nader by ons, as toe ons gelowig geword het. Lukas 21 vers 33 en 34, ek sê achterkom, ek geef u baie skrif, ek wil dat die Here self met die praat uit sy woord, die hemel en die aarde sal verby gaan, maar my woorde sal nooit verby gaan nie. Maar pas op vir julle self, dat julle nie miskien beswaar word in julle harte, dier swelgery en dronkenskap en sorge van die lewe nie, en die dag julle nie skielik oorval nie, is dan te waarsku. Maar is ook in die derde plek, om te bemoedig dat hy hierdie instructies gegee het. Hulle moes moed hou, want dan gaan tye kom. En as tye soos vandag, daar is tye dier die eeuwe gewees, wat mense moes moedig geraak het, wat die verlangen te veel geraak het, waar die ongeduld, waar bly die Here net eenvoudig vir mense te veel begin raak? In 1 Tessalonisense 4 vers 17 en 18 skryf Paulus vir die gemeente, een gemeente daar wat ook maar hierdie stryd gehad het. Ons wat in die lewe oorbly, sal uiteindelik saam met die wat opgestaan het in die wolke weggevoer word, die Here tegemoet in die lig en so sal ons altyd by die Here wees. En dan sluit hy daardie gedagte eintlik af met 'n baie sterk en hy sê bemoedig mekaar dan met hierdie woorde. Ek dink die kinders het ook mekaar by tye herinner,
as die een dag so 'n bietjie hartseer geraak het, hulle kom terug, dis nie meer lank nie. En so moet ons mekaar ook bemoedig, dis nie meer lank nie, byt nog so 'n bietjie vas. En dan ook om hoop te gee, daarom het hy vir hulle instructies gegee, want ons leef in tye, en daar was ook maar deur al die eeuwe hierdie tye van wanhoop gewees, en ons het bemoediging nodig. Die kinders het ons woord gehad. Ons het Jesus' woord. Hy sê in Romeine 15 vers 4, want alles wat tevore geskryf is, is tot ons lering tevore geskrywe, so dat ons deur leidsaamheid en bemoediging van die skrifte hoop kan hê. Ons kan, denk ek maar die woord sien, en dit wat Jesus gesê het, as 'n afskrif, 'n kopie van Jesus se retourkaartjie. Ons het die bewys, hy kom weer, dis net 'n retourvaart waarop hy is. En in Johannes 3 vers 2 lees ons, geliefdes, nou is ons kinders van God, en het is nog nie geopenbaar wat ons sal wees nie, maar ons weet, dat ons, as hy verskyn, aan hom gelyk sal wees, omdat ons hom sal sien soos hy is. En elkeen wat hierdie hoop op hom het, reinig homself soos hy rein is. Dis waar ons onsself intussen tyd mee besig hou. Dis waar ons fokus moet wees, terwyl ons wag op die koms van die Here. Al hierdie instruksies het 'n spesifieke doel, om jou en my op ons tone te hou, wakker te hou, want Jesus kan enige tyd terugkeer, want hy is net op 'n retour. In die derde plek, hy het iemand met invloed gestuur in sy plek. In Johannes 16 vers 7, voor hy sou weggaan, voor die kruisiging nog, sê hy vir hulle, ek sê vir julle die waarheid, dit is vir julle voordelig dat ek weggaan, want as ek nie weggaan nie, sal die trooster nie na julle kom nie, maar as ek weggaan, sal ek hom na julle stuur. Maar as die trooster gekom het, sê in Johannes 15 vers 26, wat ek vir julle van die Vader sal stuur, die gees van die waarheid, wat van die Vader uitgaan, sal hy van my getuig. Dit is die taak van die Heilige Gees op hierdie oomblik, om vir jou en vir my voordele te herinner, nie dat wat Jesus gesê het nie, maar wat hy gedoen het, en wat hy van ons nog steeds wil doen. En hy is besig, Jesus sê op een stadium, en sê, hy sal my verheerlik, want hy sal neem uit dit wat aan my behoort, en aan julle verkondig. So wat die Heilige Gees op hierdie stadium eintlik doen, terwyl Jesus nie met ons is nie, is om vir ons opgewonde te maak, en ons voortdurend te bedien, met die waarheid oor die toekoms, en wat vir ons weggelê is. En wat Jesus gaan saambring, as hy weer terugkom. Daar die opgewondenheid, wat hy in ons harte wil kom vestig. Die Heilige Gees is ook gegee, om ons met sy krag, sy geestelike invloed te vervul, sodat ons weer invloed op ander kan hê. Die gedagte van, dat 'n trooster vir ons gestuur word, beteken ook, 'n helper word vir ons gestuur, iemand wat ons ondersteun, iemand wat vir ons in staat stel, iemand wat ons bemagtig, terwyl ons hier op aarde is. En dit is net 'n invloed, die Heilige Gees is nie 'n invloed of 'n krag nie, dis 'n persoon, dis iemand wat by ons gelaat is, iemand wat in ons kom woon, wat vir ons ook gesag gee, om in hierdie bose wêreld, met groot vrymoedigheid, en met groot oortuiging, ook ons invloed kan laat geld. Handeling 1 vers 8 sê, toch so baie duidelik, maar julle sal krag ontvang, wanneer die Heilige Gees oor julle kom, en julle sal my getuies wees, mense met ander woorde, met 'n kragtige impak, mense met 'n kragtige invloed, in Jerusalem, sowel as in julle Judea en Samaria en tot in die uiterste van die aarde. Ek sê julle met ander woorde in staat stel om oral waar julle gaan 'n invloed te hê, 'n geestelike invloed te hê, 'n impak te hê, om as getuies op te tree van dit wat julle in Jesus gesien het, dit wat julle by hom gehoor het, wat julle al met hom beleef het, dit waarvan jy oortuig is. Jy sien, want 'n getuie is iemand wat 'n saak beïnvloed. 'N goeie, 'n betroubare getuie bevorder altyd 'n saak, maar 'n slegte getuie, 'n onbetroubare getuie, benadeel 'n saak. En so moet ek en jy optree, dat ons die saak van die Here altyd deur kan bevorder. Het jy al aan gedink, wat sê mense as jy hulle teenwoordigheid verlaat? Is nogal iets om oor na te dink. Nie wat dink hulle van my nie, maar wat dink hulle van Jesus? Wat dink hulle van my as kind van God? Wat dink hulle van my as 'n getuie? Het ek 'n invloed gehad, of nie? Of het hulle dalk
invloed op my gehad ten kwade. In 1 Petrus 2 vers 12 lees ons, en hou julle levenswandel onder die heidene skoon, sodat as hulle van julle kwaad spreek soos van kwaad doen is, hulle op grond van die goeie werke wat hulle aanskou, God kan verheerlik in die dag van besoeking. Sien die Here het in die Ou Testament voor Israel vir hierdie volk as doel uitgekies om 'n invloed te hê. En hulle was nie altyd geskik daarvoor nie. Hulle dit was mislik wat dit betref. Daar was individue gewees soos 'n Daniel en 'n Josef wat nie beïnvloed was nie, maar wat 'n invloed gehad het op ander. En dit is hoe ek en jy ook op hierdie aarde moet wees, want in die Nuwe Testament het Jesus sy kerk, sy kinders vir jou en my vir hierdie taak aangestel. En wat ons in gedagte moet hou is dit wat jy toelaat om jou te beïnvloed, dit wie jy toelaat, hulle wie jy toelaat om jou te beïnvloed, hulle gaan uiteindelik ook weer jou invloed op ander mense en op ander dinge bepaal. So maak seker, jy word deur die Gees van God, die Gees van waarheid, die Gees van liefde beïnvloed. Laat niemand jou jonkheid verag nie, skryf Paulus vir jong Timoteus, maar wees 'n voorbeeld vir die gelowiges. Na die woordjie voorbeeld kan ons seker maar ook mag vertaal met wees 'n invloed. Beïnvloed hulle met jou woord. Beïnvloed hulle in wandel, die manier hoe jy lewe. Beïnvloed hulle in die manier wat jy liefhet, in gees, in geloof, in reinheid. Wees 'n invloed deur die krag van die Heilige Gees totdat hy kom. Sê Paulus moet jy aanhou met voorlesing, vermaning en lering. Instructies met ander woorde, wat die Here vir jou en vir my gee, moet ons ook vir ander mense deurgee. Verwaarloos, sê hy verder, nie die genadegawe wat in jou is nie, wat jou gegee is, die profesie, met die handoplegging van die ouderlinge. Ander woorde, hy sê, gebruik jou gawes om ander mense te beïnvloed. Maak seker, jy leef onder die krag, die vervulling van die Heilige Gees, om hierdie gawes wat die Here vir jou gegee het, maksimaal te kan aanwend. Wees vlytig in hierdie dinge, sê verder, leef daarin, so dat jou vooruitgang, jou invloed, vir almal duidelik kan wees. En dan Filippense 2 vers 15, skryf Paulus ook oor hierdie saak, hy sê, hoe ons moet lewe in tussentyd, so dat jy onberispelik en opreg kan wees, kinders van God, sonder gebrek, te midde van 'n krom en 'n verdraaide geslag, onder wie jylle skyn soos ligte in die wêreld. Jou en my invloed, moet wees soos 'n lig wat in 'n donker plek aangaan. Dit moet 'n verskil maak. Jesus het daarin in Matteus 5 alreeds gesê, julle is die sout van die aarde, julle is die lig van die wêreld, laat julle lig so skyn, dat julle Vader verheerlik kan word. Laat jou lig so skyn, en dat dit 'n invloed het op mense se lewens. Jesus se hemelvaart was iets baie besonders gewees. Hy het in dit voor dit vir ons inligting gegee, vir sy disippels inligting gegee, met betrekking tot die rede van sy weggang. Hy het vir hulle instructies gegee, oor intussentyd moet aangaan, en waarom, en waarmee hulle self moet besig hou. Maar hy het belangrikste, seker van alles, hy het vir ons iemand gegee, in die Heilige Gees, om vir ons te kom beïnvloed, sodat ons weer op ons beurt, beïnvloed, op hierdie wêreld kan hê. En ek sluit af met daar die liekie, O Halleluja liekie, strydgenote sien die teken, en dan kom hy by die koortjie gedeelte, en klink die woorde so, hy sê, hou die fort, sy koms is naby. Jesus sê, hou aan, stuur die antwoord, deur genade, Here, sal ons bly staan. Onthou dit, Jesus is op 'n retourvaart, hy is nie hemel toe en hy is weg en hy kom weer terug nie. Dis 'n kaartjie wat hy uitgeneem het, spreek woordelik, om terug te keer. Hy kom weer. Is u gereed daarvoor? Het u ook u kaartjie gereed om saam met hom te kan gaan as hy weer kom? Amen. Kom ons bid saam. Here, baie dankie vir u woord, en dankie dat ons kan weet, u het gegaan of ons plek te berei. En soos u vir ons in die woord ook sê, as u gegaan of ons plek berei het, dan kom u weer, en sal ons neem, so dat ons ook kan wees, waar u is.
En iets in haar sjale gebied ook vir ons verseker, as dit nie so was nie. So jy het vir ons gesê het, jy mislei ons nie. Jy hou ons nie aan die raai nie. Jy kom weer. Dankie vir die hemelvaart. En dat het maar nie die helfte is van hierdie groot saak. Jy het gegaan en jy kom weer terug. Ons wil ons harte versterk. Dankie vir die inligting. Dankie vir die instructies. Maar bo alles, Heere Jezus, dankie vir die Heilige Gees wat vir ons gestuur het om ons levens te kom beïnvloed met goddelike krag. Al die lof, al die eer kom u toe in Jezus se naam. Amen. Mag die genade van ons Heer Jezus Christus en die liefde van God die Vader, die gemeenskap, die teenwoordigheid van die Heilige Gees as u helper, troost dat wat ons wag op Jezus se koms, deurentyd 'n werklikheid vir elkeen wees. Amen.